ek van buiten buskruit kom die nuutste superster van Suid-Afrika, Driekus Du Plessis, en sy broer Miel sal aan my visvang in Mosambiek. Ons gee die visse behoorlik pak sla, die haie gee ons terug pak sla, ons maak lekker kos en geniet Mosambiek soos net ons boere kan. Ek is Amitas, en ek het groot geword in die Afrika bos. Met een mauser in my sy, my voete in die sand, en biltong in my gats. Ek jag en vang al vis van kleins af, en ek het paar vriende genooi, om saam met my te jag, en dalk so'n bietjie vis te vang, en hulle stories te deel. Ek in die buitenbuskuit span het besluit om in te ry na Mosambiek. Hierdie keer sleep ek my jetski saam. Net alle kant Ponta da Ora is waar my mamoni gelees. Die strande is ongelooflik spierwit. Die see is helder en blou. Die beeldskone, absoluut prachtige Mamoni Beach Resort is 'n plek waar jy moet gaan as jy Mosambiek toe gaan. Die verblyf is eerste klas, die kos nog beter en die gaste en kuiermense daar sal jy bekoor. Die selfsorgeenhede het almal die mooiste uitsig oor die Mosambiekse kus. Dit het jou regtig daai diep in Afrika wegtrek gevoel gee. Hierso gaan verseker 'n R&R of 10 val. Ons is by Ponta da Ora, daar is 'n kuierplekkie en ek sien hierdie twee stoutgatboeties naderry. Ek weet hierdie gaan een van die kuiers wees waar ek heel waarskynlik tweede gaan kom. Ons staan hier in Mosambiek by Ponta da Ora by die beachbar en ek het die twee stoutste boeties van Hartbeespoortdam af gekry om ek hier saam met my te kom visvang. Morimole! You like it? Kom, ek stiek julle vir 'n R&R. Asai. Luister boys, in Mosambiek is daar 'n groot tradisie van R&R's. Hulle gee vir jou 'n shooter glasie en dan gooi ons R&R's. Dis jou waarvan jy probeer te sien het. En dit, die voering is, ek sien ook hulle is baie groot op spaar die koeldrank. Spaar die koeldrank vir die kinders, want anders het die kinders die sweets om te eet nie. En gauw en morgen. Was hy liefies? Dank jou dan. Cheers, boys. Hoor, hier is wat sê gaan vir my. Neil, ek het jou nou leer ken hier jou boetie en ek weet een ding verseker, julle twee is bitter na by mekaar. Julle is baie lief vir mekaar. Julle is die stoutste twee helle wat ek ook ken. Hoe is julle verhouding? Het jy ook gefight? Het jy hom groot geleer fight en wat het gebeur? Ek het, dis ons, ons is drie broers. So, ons het, dis ons fight career begin met judo jare terug. I like him with that again, but it is he was the worst pro when all his bike can come at you. And this is nog altijd, it's always like me, but I competitive and everyone just to this little check. That is awesome, that's awesome. Kan jy hom vat nog? Ja, van dat hy sê sê sê. Hoor die boys, ons is nou hier so vir bykie visvang. Ponta natuurlijk in December maand is berig vir paie mooie tunas en pelagiese visse en goeders. Hou jy van visvang? Ek hou van visvang, nie hou van kyk hoe vang mense vis. Want hy sal het love, as hy dalk vang, hierdie keer sy eerste en alles weet nie. Ja. Rik is nou, hierdie seisoen is jy die heel eerste episode, het ons gaan tunas vang in die Kaap. Dit was fantasties en dit is net voor die vertrewer Giles een pak sla gegee het van sy lewe. Wat het dat daar gebeur? Ja, yes, hier, dit was so, but nie heb jy nou, net voor baie jy begin het voor dat baie ongelooflike fight was, was Conor McGregor voor, was the first event wat lo in die geskiedenis van die UFC, so dit was ongedooflik. Was dit in die geskiedenis die grootste event? The first event wat in ons, was tot in daarbe van, hoe die hype en die fights en alles het behal, om deel te probeer so hype gaan, was ongelooflik. Neil, sê gaan vir my, om 'n broer te hê wat so op die wêreld verhoog staan en ongelooflike goed doen, jy trots op hom? Die meeste, jy kan nie glo nie. Jy kan nie glo nie. Driekus, maar nou een vraag nie. As jou opponent weet van so 'n operasie wat natuurlik 'n swakker punt in jou se lyf is, dink jy nie gaan hom teiken op die volgende fight of in die fights in die toekoms? Nou, ek sal, as ek met woord daaraan was,
moest weten die ouwe uitwaard die kniegebroek was, wat een schouder was. Dat was eigenlijk helemaal niet iets wat je daar ook naar zou kijken. Maar dat is de tijd voor alle overal zie die bij herstel is 100%. Het is niet van zo'n aard dat ik ooit weer zijn zou wees bij twee overhassen. Ja. En oh, dit is geil, dat is een bob, oh, soort is aan de hele dag, bob, hij voor, dus jij kan een ander voor, dus die dokter, een zwaan dokter, mensen zijn overdreven wat ze doen, nee. Ja, ik zie het er zo 100% herstel en ik kan niet denken dat ik nog een zwak plek zal wezen. In fact, als ik nog geen schoenbaan aan de hand heb, dat je waarschijnlijk die sterker kunt gaan. Nou, kerels, ons gaan een vis vangen, een mos, maar ik stel iets voor. Ik tegen jullie twee. So jullie gaan zo in die meest ervaren skipper. Wat van jij wat vinyl? Ik wil niet vinyl heen. Ja, maar ik bestaan en ik zal weer die achter. Ik kan vrienden kiezen, jij kan die familie kiezen. Oké, die ouwe die meeste vis vang. Is jy weder, ek is nie verskrikkelijk kompeterend, want ek hengel rechtig vir die lekker van die saak. Dit is my lekker om op die see te wees. En, maar ek weet, jy is... En ek vermoed jy is nog. Soos elke ou wat nie baie vis vang nie. Ja. Hier die competitie is anders. Okay, en die verloorder gaan met die koosmaak insetsel. Maak hy die kreef. Deal. Vandaag is die dag. Die twee broers gaan op die skuit, ek gaan op die jetski. En daar sal natuurlijk die competitie wees oor die vis vang. Ek is nou so klein bietjie vroeger op as die twee boeties, want jy sien, dit is 2-10-1. Ek gaan teen hulle vis vang, maar ek het 'n ander plan. Ek gaan voor hulle uit en ek gaan langer as hulle bly. En ek gaan op 'n jetski uit, natuurlijk die prachtige Clarabel. Kom ons hoop, ek kan hulle wen. Ek het nie groot hoop, he. Klein bietjie. Ek moet voorberei. Ek moet vis vang teen twee broers wat vreselijk kompeterend is. Ek vermoed hierdie gaan glad nie so makkelijk wees as wat ek gaan voorgee nie. Die eerste dag wat ons uitgaan op die see, is een baie mooie dag. Voor een paar dagen was het die weer een beetje rof. So Adam het een beetje gehad op ons volgende, ons een beetje ingelei. Hy sal so 5 uur gaan met die jetski uit, maar dit is een competitie. Adam, ten my en my broer, ek is basis gaan hy my aftrek, ek verloor die competitie. Maar, ja, so ons gaan nou uit ons wag, Demi Lee, hulle is heel toevallig op die boot, wat ons moet uitvat, so ons wag vir hom terug te lees en hand is op die water. Lekker my matie, is ons weer? Ek het voor nie, ek was al vroeg uit, nee? Nee, rarig, ons is nog steeds, 0-0. Okay, maar jylle gaan op die grootboot saam met een van die meest ervare skippers in Mos. En ek gaan op die kleinskykie op die Wave Runner. So kom ons kyk, hoor. Kom ons kyk. Gaan ons met techniek of spoed. Ons kyk wie wen. Okay, alles van die beste. Ek weet jy is baie kompeterend. En ek beloof, ek gaan nie op hierdie program voor al hierdie mense en ek gee. Wel, mag die beste man wen en met dit beluk mag ek wen. Alzai. Ons is op Duikfish, Salwanis. Hy is ons skipper vandag. Laat blijk die beste op die kus. Salwanis, wat ons vandag vang? Hoe lyk ons planne? Want ons plan is maar te kijk wat bieke te raar en wat we ook al krijg in jylle punt. Als volgende seilpisse gespring, so daar gaan ons seilpisse op knel krijg. Ja, is lekker weet dit is. Sê, ons gaan nou uitweer naar die rapse naam is Atlantis. Hy is op 45 meter diep. Dan gaan ons ook werk naar die pinnibos toe. Ek sê die waterknipper 10 op die goedlik is 25 raar is. Ja, nou gaan op die dieper ribbe, die 45 meter ribbe, gaan ons draai werk en ons. Want ons kijk ons daar, rond die haai. Zolang je aan ons diep nul klaar. Dit is uit die opkomt aan de oren. Ik ben uit die twee boeties. Wat zo verschrikkelijk beklui. Ik doe vis van mijn wapperdik voor weer een beent. Op een ski. Hier gaat ons.
Ja, die ei, kijk, al drie lijnen is bezig. Ja, kijk, een goeie dag. Begin bij die dag. Hey, Aaron, ik wil het! Onder die man het hulle besluit, as een anders met een vis, mag die ander om op die rug klap. Dis nie UFC vechters dit gaan gebeur. Kijk, ek speel hierdie as. Jy, my mat! Het ook jy squaai, my mat! Wat jou hart te gooi, hulle sê, die Megalodon is nie meer met ons nie, hulle vlieg. Ek heb jullie en ik zeg, ek het een flikse vis. Ek het jou nog eens gekry nie. Dit is volgens mij niet zo gezegd. Hallo, vijf. Ja, hij is hem op hier. Nice, Tali. Dank je. Dit is een beautiful baby geweest. Ik zou die arm niet geëet, dit niet. Klein technicality, dat was een beautiful fish. Ja, hij is alright. Maar ik moet zeggen, ik geef een fight. Hij is lekker die gaan draaf volgen. Well done. Ik zie iemand fight. Nee, zien. Hij heeft onze handen op, maar ik kan eigenlijk niet bang. Dat hij niet lost uit slaan. En die revie fight stopt niet. Precies wat hier gebeurt. Check om hij zo raak hij zo lang. Hij zei, dat je mij daar mooi boeit ze maar. Rond is lava. Ja. Daar is het. Hij is net niet. Ja, nou, nog hier blijf hij zo lang houden hier. Dat is. Yes, yes. Yes. Een voor een wordt mijn visstokken gestroop. De tuna's is aan, de haaien vat hulle af. Oké, okay, vis is aan. Mijn spannende moer met die andere lijnen. Nu wij zijn het afgekomen en doe het. Een heil, geheil! Oh. Ik heb nu net een bitter lekker bite gehad. Vis wat ik verloor het. Vermoedelijk is dit tuna, dus wat die ouwens die laatste paar dagen uittrek. So die spanning loop hoog man, hulle bite maar. Kry hom nie in nie. Ons probeer, is lekker. Om een ameerstok op die boot uit is, het die broers baie meer succes. Meeste van die vissen word opgeheer door die haie, maar hier en daar kry hulle toch een tunaakie op die boot. Driekus is aan hierdie boks geveg en absoluut episch wees. Doe wat, 25 minute, wat baie langer voelt as 25 minute. Maar, moet nie dink, baie harde werk word beloon nie, nee. Die haie was by die boot, gelijk soos een Zambesi haie boord, denk ek een groot neukie, 4-5 meter. En net hier by die boot toe, gaan die lijn tegen die propeller en ek verloor om 5 minuten later en hier is ons weer. Round 2 fight. Welkie. Well done, brother. Dis een lekkere tuna. Well done. Yes, it went. See, there's the tuna. Tuna, no. Drie keer hier op hierdie stadium.
Daar is nog een op. Ons kom wel ook. Arnhem op die stadion voel ek nie deel van die competitie nie. Ja, ons moet vis van vir die competitie en soos jy kan sien, is ons dit al vis te vang. Hulle het een great tijd op die jetski, ek heb jou dit sê. Dit is die eerste ene hier vir die dag. Ek heb ons die pas opgezet. Dat ons al een haai verloor het. En, nou wel, ons het gaan net beter van jou. Hoe is dit? Het lijkt zo goed met vis. Ik weet, dus je moet helemaal sterk uit. Dus ik kom het lijkt met een moeilijke fight. Dus. Wat zeg je? Maar wat zal maar zien. Ik breng iedere keer het net niet meer als grootste vis van die dag. Zeg weer nou. Ja, ga vat hij. Dat vat hij. Wat is het al? Hij is af. Was het lekker amper van met de haaisteel, maar hij jet op mijn jet. Ja, hij vat mijn vis. Maar het was een lekker spelletje. So ek wil hierdie tuna opkry baie vinnig. Ek dink as ek tuna vermoed. Moet iemand sê het af hier. Moet iemand sê het af hier. Please don't be off. Pas op hierdie. Hierdie tuna geef my pak sla. Ek voel as een oordentlik ene. Beklei hom, ek beklei hom. Die volgende oomblik is het net kop wat uitkom. O, hy is getekst! Oh! Ja, dit is een groot tuna. Oh, hy is getaks hier een massieve haai. Weer eens, hierdie taxman my kom taks. Ja! Ik wil dat. Twee rennen. Ik maak zeer als een man wat omgeven of ons eerst van of niet. Ja, super gedeed. Hij heeft nog niet te veel met hem gechat niet. Maar Adam had het nog niks ervan, zover ik weet niet. En daar is mijn tweede in, zo 2-0. Ding is, ik is een competerende man. Maar ik heb ook sympathie bij meerdere mensen. En ik word eigenlijk slecht vallen. Het is 2-0 bij Adam. Ponta da Ora is een van die plekke wat jy moet self beleef. Soos jy deur die sandige paadjies ry, is daar elke nou en dan 'n klein kroegie waar natuurlik arenaars bedien word. Daar's ook plekke met glybane. Op pad huis toe by die visvang af, toe sien ons hierdie plek, 'n water slide wat 50 meter af, ordentlike afdronde, lyk soos baie pret. En na die visvang wat ek natuurlik gewen het, het nieuw gedink, hy gaan homself nou, dit is sy kant om reg te maak, dit om ook 'n wen te kry en ons gaan nou kyk wie is eerste onder en soos by die visvang wat ek vir hom gesê het, is jy's altyd 'n goeie deelnemer, maar net nie goed genoeg nie. Daar is ook plekke waar jy kan golf speel en natuurlijk het ons dit ook gedoen. Die trap huis toe is bewoning in. Soos ons gaan, kry ons verskillende klein kroegies, restaurante so langs die pad. Soos ons sê, ons is nou net by die slide en nou is ons in, ek is nie seker wat die naam is nie, maar die muziek is lekker, die mens is lekker, die hele paar Suid-Afrikaners hier gekry. En hier is jou activiteit, ons slaan naar die ring toe. En as jy die bal in die ring kry, dan drink jy even nie. So, kom eens kijken wie van ons kan recht krijgen. Als het bij sport, kom eens contact sport mijn ding. En golf niet. So, lach eens maar wat we zeggen. Let's go.
Ek is besig om 'n fantastiese tyd saam met hierdie twee boeties te hê. Maar nou gaan Driekus vir my wys om sy tuna, want hy was die enigste een wat gevang het, te maak. En ek gaan met groot reuse Mosambiekse garnale gaan maak, wat ek nie gevang het nie. So teleurgesteld, ek kan letterlik doodgaan. Want jy het my gewen. Dit sal oorgaan, dit sal oorwaai, dit sal... Dit is nie so erg nie. Al wat ek jou gesê het is, told you so. Jy weet hierdie word uitgesaai voor miljarde mense wereldwijd. En vir my om te verloor, is nie rarige optie gewees nie, maar... Vir elke keer as ek nou 'n foutjie maak in my resep, gaan jy bier down. En vir elke keer as Neil 'n foutjie maak, want staan 'n visvang op die oomblik, gaan hy ook 'n foutjie maak, want hy is nie hier nie. So daar net gaan vir ons daai biertjie maar vinnig. Ons moet net sien hoe lyk dit. Okay, ek gaan hom daal. Ek wil net seker maak. So elke keer as jy 'n fout maak, dan jy bier daal. Ja. Ek kan nie alles wen nie. Fantasties. Ek gaan hierdie enetjie self, gaan ek daarom net bietjie, net so bietjie drink. Hoor jy so, champ? Jy het nou vir ons 'n tuna geval. Toe nie een nie. Twee. Enigste. Okay, die enigste twee wat uitgekom het, wat nie net 'n kop was nie. Jy weet. Baie geluk daarmee. Wat gaan jy vir ons doen met jou tunaatjie? 'N tuna is, wat jy wil om nie te gaar nie. Hy word vanaf baie vanaf gaar, baie vanaf droog. Ja. Garlic, botter, seekos. Ja. Eenvoudig. Geef ons 'n seer steikie tipe van ding. Ja, precies. Wat ons al maak. Ons het hier in die markte rondbeweeg, toe kry ons van hierdie fantastiese... Ellen Prons, Lorenzo maak Prons. Is heel wat groter as die goed wat ons oor die algemeen ken daar by ons, he? Ja, ek wou sê, jy nou, daar is een meal om homself. Ek weet nie maar wat een markje praat, ek dacht gister toe ek een paar van hulle gaan uitduik het. Is ons daar? Ja. Maar ja, dit is ook een baie eenvoudig recept. So, is bietjie gebraaide eie, knoffel, botter. En natuurlijk, as jy Mosambiek is, op enige plek in die wereld, he, voel ek, gebruik die mense se local kennis en is... Hierdie is 'n Portugese plek en hulle het die kultuur aangeneem van die Portugese, almal hierso praat Portugees en natuurlik is 'n brandsaus wat hulle jouself vervaardig, 'n moed vir die pronner, hè? Ek sê ook wat 'n brandsaus kan hanteer, nee, sê dan, jy sê, ek dit bietjie te veel aromat in my mond brand, maar... O, jy is mal. Ja, ek kan nie, maar ek moet sê, as jy kom, ek probeer dit altyd. Natuurlik. Jy kom hierso, jy kom hier in hulle plek en jy kom en jy moet probeer en dit maak vir die beste dis by verre. Groot ding van die tuna vis is, jy het nie te veel nodig om lekker te maak nie. Hy sorg vir homself basis, sout, peper. Ag, as jy brandsaus jy like, na die tyd, 100%. So, ons gaan met een fillet sny. Nie baie dik nie, maar ook nie te dun nie. Hy gaan nie baie lang op die braaier nie, hy gaan nie baie lang op die pan nie, maar ek sal goeie maak nie. So, jy wil hom nie te dik hê nie, want jy wil nie meer buiten gebrand hê nie. Maar jy wil hom ook nie te dun hê nie. So ons gaan hom in fillet sny. Seker maak, daar is genoeg. So, met die tuna soos die, jy het nie te veel nodig, garlic, seekos, almal werk, amper dieselfde. Jy gaan met die sout, en peper is altyd 'n moed, en ordentlike grove peper. Jy sit jy sout op, nie te veel nie. Hy is klaar sout genoeg. Jy draai om draai, sit elke kant, dan ook saam met jou sout, jou peper, wil jy heel wat lekker opzet. Die peper gee vir jou vis, jou smaak. Sout, soos ek sê, hy het klaar sy eie sout smaak. Die peper maak het aansienlik beter. Wat is hier so op die vuur gooi, en ons gaan een bykie botter, maar ordentlik, daar is moes nie soos te veel botter in enig iets nie. So as jy gesien het, is daar nie te veel wat gedoen moet word met die tuna nie. Ons het 'n hele paar bestanddele wat bykom, by ons prons en al die ander lekkernye. So jy tuna, jy weet te veel moet doen nie. As jy
jullie gaat zien. Een minuut. Dat is kans. Een minuut. Aan de kant. Als je vier rarig koud is, anders is het biekie van nager. Ik denk eens, ons zit hier met de vier wat de bierachtige temperatuur is. Maus is in Mozambique. Zo. Hier die vier is biekie warmer. Oh. Hier die uit is like jellis. Dit is my maat. Ik kan letterlijk niet wachten. Nie. Jo. Nou gaan ons hier die wonderlijke Ellen prons maak. Ons gaan nie terug gaan met die boter nie. Ons gaan al die boter in gooi. Tweedens, klein bietjie eikies. So Harry. Groot van in. Dan braai ons ons eie. My ou maat. En weet je wat? Hier is die regte resep hiervoor. Hierdie is kos maak omdat jy dit gaan eet saam met jou familie en jou vriende en jou pelle. Dit moet vir jou lekker wees. En dis nog altyd wat gedink het oor kos maak. Ek het nie resepte nie. Ek gaan kyk dit ook hier op nie. So ons gaan in nou. Okay, ons gaan ook hier terughou met knoffel nie. Ons gaan 'n lekker groot skeet hier in die botter ingooi. Lekker roer. Ja. Ons kan niet verkeerd gaan met die knoffel. Die reikel, nee. Echt. Nou, voor jou en Dolf, wat nou niet zozeer die brandkosse van jou nie, gaan een beetje terughou op die resiesaus. Ek gaan gooi, maar matiglik. Is dit reg so? Ja, ek sal 100% in. Ek sal breed soos ek sê. As jy hier is, doe nie wat die mense doen. Oké, okay, so ek het gesê matiglik, oké? Okay? Oh, sê. Was dit 'n foutjie? Ja, waarlik. Tjie, my mat. Het jy gesê, as ek foute maak, gaan jy bier down? Ja, dat is perfect, toevallig sê. My ou maat, ons kos is amper reg. Ek wil vir jou sê, dit was weer eens 'n voorreg om hier by ons te gehad het. Jy het 'n landvol mense agter jou, soos 'n bloody springbok toets die laaste keer gehad. Ja. Dit was ongelooflik. En ons wens jou alles van die beste toe. En bring vir ons die belt huis toe, asseblief. Ek wil ook net 'n kiekie hier saam met jou ons belt. Bye bye. Soos ek sê, laas keer. Ek kon nie, ek is, dis ongelooflik om hier te wees, dis baie, baie lekker. Hierdie week was amazing. Soos ek sê, so die vorige keer was ek uit gewees en ek nie gedink ons kan dit beter doen nie. My eusels, ek probeer dit week en mag ek weer eens die meeste visse van. Volgende keer het ek jou. Kom ons gaan eet.